kom ons hoor, kan almal my daar achter, kan julle my mooi hoor, dankie, ek sien Kobus, hulle is nog daar buitenkant, julle is ook welkom om in te kom. Vriende, baie welkom vir oggend hier by ons erediens. Ons thema vir oggend is dankbaarheid, en specifiek dan ook die dankbaarheid wat ons in ons harte het, teenoor die Here as die een wat altyd vir ons sorg, in sy liefde en in sy groot genade, en wat ons elke dag met soveel dinge in ons verhouding met hom kom sien. En vandag wil ons ook as gemeente dan ook ons jaarlikse dankofferfeest kom vier, een feest wat ook raakpunte het met die Joodse loofhuttefeest, of die feest van die tabernakels, soos het ook genoem is, een feest wat vir 'n week lang aangehou het, en aan die begin van die vrugteoes gevier is, en waar die hele gemeente van Israel dan by mekaar gekom het, om uitdrukking te kom gee aan hulle blydskap en hulle dankbaarheid, teenoor die Here wat so goed vir hulle sorg, en hulle dan ook nou sien met die opbrengs van hierdie oes. En vandag sê ons dankie, spesifiek deur ons dankoffers, maar ook as gemeente, wanneer ons so by mekaar is in 'n erediens, sê ons dankie met ons lofliedere, ons aanbiddingsliedere, waarmee ons die Here se naam kom groot maak, omdat hy so goed is vir ons, en omdat hy so mooi vir ons as sy kinders sorg. Ons liefhet, ons vergewe, ons beskerm, en somme vir nog baie ander redes, waar ons dalk ook aan die res van die diens vandag gaan dink. En voordat ek bietjie met julle kinders, wat ook van die kinderkerk hier saam met ons is, vanoggend vir so rukkie, voordat aan die vy met julle gaan gesels oor koning Agab, voordat ek by julle uitkom, wil ek net graag vir Tannie Maddie en oom Jan van Deventer sê baie welkom, hulle is nuwe lidmate, so hulle is die eerste keer vanoggend hier, hulle sit daar agter Koos, so hulle ons wil vir julle somme net sê baie, baie welkom vanoggend. Vanoggend saam met ons hier in die kerk, hulle is ook van welkom, so ek het gesê, ek hoop hulle voel somme welkom hier by ons ook, so dit is lekker om julle vanoggend ook saam met ons te hê. Dan julle kinders wat vanoggend hier is, ek is bly julle is saam met ons hier in die kerk, ek wil net vir my ook een van hierdie prentjies wat julle daar op julle stoele gekry het vir my kry, hoe gaan het met julle? Gaan het goed? Hoekom gaan het goed met julle? Omdat het morgen weer school is, nee, dit is ook op het goed gaan met julle. So, nee, ek is bly dat het met julle goed gaan. Weet julle, ek wil gauw by julle hoor, nee, julle het seker al iets gekry by iemand, of iets het seker al met julle gebeur, wat vir julle verskriklik lekker was, of waaroor julle verskriklik bly was, en dankbaar gevoel het. Is ek reg, het daar al so iets met jou gebeur, dat jy 'n geskenk gekry het, wat jy gehoop het, mama of papa of oupa of ouma gaan vir jou koop, of iets wat jy gehoop het gaan gebeur, en dan is jy ongelooflik bly en dankbaar daaroor. Ek wil hê jy moet gou vinnig dink aan so 'n tyd, toe so ietsie met jou gebeur het, en dan wil ek hê, die van julle wat wil, kan sommer dan bietjie vir ons daarvan vertel. Weet een van julle sommer al iets wat julle gou met die res van ons dalk sal wil deel? Iets waar jy baie dankbaar was, of baie bly was, toe jy dit gekry het, of toe dit gebeur het? Ja, Benny. Toe die hamsters in die week, hulle hamsters het in die week babietjies gekry, so hulle wag al vir weke dat hopelik een van hulle babietjies sal kry, en dit het toe gebeur. So hulle was baie bly en dankbaar. Wat is jou hamsters? Ek weet, jy sê hulle al twee hamsters. Ja, Genevieve. Okay, Genevieve sê, sy is baie dankbaar vir 'n rot wat sy gekry het. Toe haar hamster dood is, het sy lang gewag vir haar rot. So daaroor was jy baie bly en dankbaar, toe jy uiteindelik hierdie rot gekry het. Ja, Kleonie. Kersfees 'n budgie. So julle is allemaal dankbaar, hoor ek, vir die diertjies en die diere in julle lewe. En dis wonderlik. En weet julle, baie keer gebeur dit dat ons so dankbaar is en so bly is oor iets wat ons kry of iets wat met ons gebeur, dat het regtig vir ons voel, daai Afrikaanse woordjie, dankie, met sy 6 lettertjies, is sommer simpel, want hy kan nie
genoeg sê hoe blij ik is en hoe dankbaar ik is voor iets wat gebeur het, of iets waarvan ik deel is, of iets wat ik gekry het nie. En weet julle, ek het nou probeer dink in die week, maar ek kan nie dink aan enige iemand wat al vir ons meer gegee het en meer gedoen het as Jesus nie. En ons sê vir mekaar dit ook op Sondag in die kerk, dat Jesus het sy lewe vir ons gegee aan die kruis, en daardeur het God kom wys hoe verskriklik lief hy vir ons is. So niemand het nog meer as dit vir ons gedoen, dat hy sy lewe vir ons gegee het om te wys hoe lief hy vir ons is nie. En baie keer dan voel ons, joh, maar Jesus, ons wil graag net op 'n ander manier ook dankie sê, as net om dankie te sê. En die Bybel help ons, die Bybel sê vir ons, dat daar is 'n manier hoe ons vir Jesus kan dankie sê, meer as net met die woordjie dankie. En die Bybel sê vir ons, dat as ons goed doen aan mense wat siek is, mense wat arm is, mense wat swaar kry, iemand wat hartseer is, as ons vir hulle omgee en goed doen aan hulle, dan is dit dieselfde as om dit direk vir Jesus te doen. So as ons mooi goed en goeie goed doen, dan doen ons dit eintlik vir Jesus en wys ons daardeur vir hom hoe bly en hoe dankbaar ons is oor al die liefde wat hy vir ons gee. En dis hoekom ek vir julle hierdie prentjie van die hand saamgebring het vandag. So julle sien daai handjie, en hierdie handjie kan ons herinner dat die goedjies wat ons doen, sê hoe dankbaar ons is vir wie Jesus is en vir alles wat hy vir ons gee. So ek wil graag hê, as julle nou vandag by die huis kom, dan moet julle, kan julle hierdie handjie uitknip, of julle kan hom net so hou, julle kan hom inkleer, en julle kan dalk so op elke vinger en hier in die handpalm gaan dink 'n bietjie, en dan skryf jy goedjies neer waaroor jy dankbaar is. Waarvoor wil jy graag vir Jesus dankie sê? En vra sommer vir pappa en mama, of oupa en ouma, vra vir hulle om saam met julle te dink, hoe kan 'n mens vir Jesus wys hoe dankbaar ons is oor hom en hoe lief ons vir hom is? Wat kan ons doen as gesin? Wat kan julle doen as kinders? Wat kan julle doen om vir Jesus te wys? En dan sit julle hom dalk op die yskas, of sit hom in jou boek wat jy lees, of in jou Bybel, of plak hom teen jou bedkassie vas, of waar jy hom ook al wil sit, en dan kyk jy na hierdie handjie en sê, maar dis hoe ek vandag vir Jesus kan dankie sê, is ek kan wys dat ek omgee vir mense wat minder as ek het, mense wat seer het, mense wat hartseer is. Kom ons sê vir die Here nou dankie vir alles wat hy vir ons gee en wat hy vir ons doen. Here, ons wil vir oggend kom as u kinders, ons wil net vir u kom dankie sê. Ons het hierdie begeerte in ons hart in hierdie oggend om net vir u te loof en te prys, want u is so 'n goeie God. U weet presies wat ons nodig het en dan gee u dit op presies die regte tyd. En u weet hoe bly die dinge wat ons kry en die dinge wat ons van deel is en wat mense vir ons gee en wat mense vir ons doen en wat u vir ons gee, hoe bly dit ons harte maak. En ons wil graag meer doen as net om dankie te sê. So wil u vir ons help om elke dag so te lewe dat mense sal sien dat u in ons harte bly deur wat ons doen en deur hoe ons met ons maatjies werk, hoe ons met pappa en mama werk, hoe gehoorsaam ons is en wat ons alles doen, om ook te wys dat ons omgee vir ander mense. En daardeur wil ons eintlik kom sê dat ons verskriklik dankbaar is oor u en vir alles wat u vir ons gee. Wil u ons daarmee ook help in die week wat kom, en gee dat ons vandag ook met oop ore sal hoor dit wat tannie Vy vir ons gaan leer oor koning Agab. Ons bid dit in u wonderlike naam. Amen. Dankie, julle kan nou weer saam met tannie Vy gaan, en dan gaan julle lekker daar gaan leer. Dankie dat julle hier saam met ons was, hoor. Vriende, ons eerste lied wat ons nou as gemeente gaan saam sing is 'n loflied. Een lied wat ons herinner aan die wonder wat God gedoen het op die regte tyd, toe in die volheid van die tyd Jesus gekom het en aan die kruis vir ons gesterf het. Ons sondes vergewe is, ons saam met hom begrawe is, maar ook opgewek is tot 'n nuwe lewe, nou alreeds, maar een wat ons ook ten volle verwag in die lewe hierna. En ons sing albei die verse van Jeugsangbundel 3 wat sê, aan God alle eer, hy wat wondere doen. Ons skulde is deur Jesus se kruis dood versoen. Ons sonde vergewe sodat ons kan vergeef. Ons met hom laat sterwe om met hom te leef. Daarom
Loof die Heer, hy is getrou, hy sal ons nie vergeet nie. Loof die Heer, want hy is goed, sy gelowig is, ons weet het, want hy wat in Christus ons Vader wil wees, geef vir ons ook die Heilige Gees. En dan die tweede vers, wat ook eindig met hierdie uitbundige lofprysing. So kom ons staan daarvoor, vriende, en dan sing ons hierdie lied, en dan bly ons ook staan vir ons geloofsbelijdenis direk daarna. Vriende, kom ons, terwijl ons so bly staan, bely ons nou hardop saam met mekaar ons geloof in God die Vader, Seun en Heilige Gees. En vir ons belydenis gebruik ons vanoggend weer die bekende apostoliese geloofsbelydenis en bely saam met die kerk deur die eeue en ook die universele kerk reg oor die wêreld op hierdie dag saam met mekaar. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Vriende, ons bly nou so staan, dan gaan ons nog 'n lied sing, 'n loflied weer 'n keer, en baie bekende een waarmee baie van ons dalk al van sonnaskooltyd af groot geword het, en wat van kleins af vir ons woorde gee om ons dankbaarheid teenoor God uit te druk. Jeugsangbundel 7, wat sê, loof hom met die tromme, loof hom met die harp, loof hom met die klinkende simbale, bring somme nog instrumente, want alles wat asem het, loof, loof die Heer, alles wat asem het, loof die Heer. Ons sing al by die verse en nadat ons dit gesing het, is julle welkom om julle sitplekke in te neem.
Vrienden, die van jullie wat vanochtend jullie Bijbel saamgebring het, is welkom om so lang oop te maak by Paulus' eerste brief aan die Thessalonicense, 1 Thessalonicense 5, en daar gaan ons vanochtend met mekaar saam lees. As jullie dit opgespoor het, en ek sal dit ook hier achter my op die scherm wys, dan gaan ons eerst net weer saam bid, voordat ons naar die Here se woord luister en daaroor gaan nadink. Here, wat een voorreg is het nie vir ons vanochtend ook as u kinders en as u gemeente om uit u woord uit te kan lees nie. U woord wat die lamp is vir ons pad. U woord wat lewe gee. En ons gebed is, Here, dat u ook vanochtend hierdie woorde wat honderde jare terug neergeskryf is deur een van ons boeties in Jesus, deur Paulus, wat vir 'n gemeente in Thessalonika geskryf het, wat naby aan sy hart was, en vir wie hy so lief was, dat ons ook vanoggend daardeur u woord aan ons vandag kan hoor. En ons gebed is dat u dan ook hierdie woord op ons harte sal kom skryf, en dat ons daarmee sal gaan leef, geïnspireerde lewens, lewens vol passie en oorgawe om u ligdraers te wees, draers van die lewende woord. Dankie dat ons dit ook mag vra en dat ons mag vertrou dat u met ons sal praat, en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vriende, as het kom by die tema van dankbaarheid, dan sou ons vanoggend enige van 'n hele klomp skrifgedeeltes reg deur die Bybel kon gebruik, wat uitdrukkings is van of oproepe tot lofprysing, tot aanbidding en belydenisse, met ander woorde, verskillende reaksies op die een of ander ervaring van God se liefde, van sy sorg, van sy omgee, en 'n nuwe insig wat ontwikkel vanuit hierdie verhouding wat ek met God het, en hoe ek hom beleef as die goeie God, die omgee God wat weet hoe om vir my te sorg, en te gee dit wat ek nodig het, in sy liefde en in sy genade. Maar vir ons nadink oor dankbaarheid, vanoggend gaan ons aanvanklik kyk na 'n enkele vers in 1 Thessalonicense 5. En dan gaan ons ook later, gaan ons 'n paar ander gedeeltes na kyk, wat ook aansluit by hierdie gedagte wat Paulus hier op die tafel lê oor dankbaarheid, wat deel van die Thessalonicense se lewens behoort te wees. En as deel van 'n hele rits opdragte wat ons hier kry by Paulus in 1 Thessalonicense 5, in afsluiting van die brief wat hy vir hulle gestuur het, oor hulle lewe as Christene in hierdie stad waar hulle bly, lees ons, skryf Paulus die volgende. Hy sê vir hulle, wees in alle omstandighede dankbaar, vers 18, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Vriende, vir ons as Christene is dankbaarheid die reaksie op die ontdekking dat God se sorg en sy liefde, sy omgee, sy beskerming van my as sy kind onafhanklik staan van my ervaring of my omstandighede op 'n gegewe oomblik in my lewe. En dit maak dan van dankbaarheid in die eerste plek nie 'n reaksie op my omstandighede of hoe ek dit beleef of hoe ek daaroor dink en voel nie, maar dit maak dankbaarheid in my lewe as God se kind in die eerste plek 'n reaksie op wie hy self is. Op sy karakter, op sy troue beskerming, sy liefdevolle optrede teenoor ons as sy kinders. As die God wat nog altyd in beheer was van die wêreld en ook vandag is. Selfs al lyk dit of daar so baie dinge is wat die wêreld net buite beheer wil laat draai, is hy en bly hy nog steeds die een wat in beheer is van hierdie wêreld waarvan ek en jy elke dag deel is. 'N Wêreld wat hy self gemaak het en wat hy so lief gehad het dat hy self gekom het en in Jesus Christus alles en almal ingenooi het in 'n lewegewende verhouding met God. Jesus wat kom heel maak het wat gebreek is en wat uiteindelik ook wanneer hy weer kom alles nuut sal maak en oor sal maak in die nuwe Jerusalem. Die God wat ook ten alles ten goede laat meewerk vir hulle wat vir hom lief is.
Zelfs al zou hierdie ten goede uiteindelijk anders ter lyk en klink, as hoe ek op hierdie oomblik in my leven goed zou verstaan of definieer. Dankbaarheid, vrienden, probeer vlees en vel gee aan die vreugde wat ons in ons harte het, wanneer ons ontdek dat daar regtig niks in hierdie leven is wat ons van Godse liefde kan skyn. En ek en jy sou vanoggend hier kon sit en ons sou ons eie items, ons eie lysies kon opstel in aansluiting by Paulus se Romeine 8 lysie, waar hy vra wat sou ons kon skei van Godse liefde. En dit sou goed kon wees wat vir jou en my dalk angs bevange maak, wat ons net bekommerd maak en sonder hoop amper laat kyk na hierdie dag of die dag van môre of die toekoms van ons land. Dinge wat volgens ons dalk die potensiaal sou kon hê om ons wel van Godse liefde te kon skei. Maar ek dink uiteindelik, selfs met ons lysies, sou ons dalk tot dieselfde gevolgtrekking as Paulus gekom het. Romeine 8 vers 37 sê hy, maar in al hierdie dinge, en aan al hierdie dinge waarna hy verwys, gryp terug na 'n lysie wat hy self opgestel het in vers 35, net 2 verse vroeër, van goed wat dalk die potensiaal sou kon hê om ons weg te rokkel van Godse liefde. Hy praat daarvan van lyding, van benoudheid, van vervolging, honger, naaktheid, gevaar en die swaard. En dan sê hy, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. En daarom kan Paulus dan in vers 38 en 39 tot die gevolgtrekking kom. As ek gaan soek op enige plek waarin ek kan dink, as ek hoog of laag gaan soek, wyd en ver, in Engels sou ons sê, after I've wrecked my brain, kan ek nie aan enige iets dink wat my kan skei van Godse liefde nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. En hierdie liefde, vriende, wat Jesus kom beliggaam het, wat hy hande en voete kom gee het, hierdie grenslose, borrelende liefde van God die Vader, is 'n opsoekende liefde. Dis 'n liefde wat oor grense van tyd en ruimte heen mense opsoek en vind en van hulle God se kinders maak. Mense wat leef nou al ten spyte van en te midde van hulle omstandighede met hoop op ewige lewe. In die lig hiervan en van hierdie liefde wat Jesus vir ons kom wys het, word ons ervarings en ons omstandighede dan bloot nuwe paaie, nuwe roetes, waar langs ons iets van God se genade en sy liefde vir ons op 'n nuwe, vars manier kan ontdek. Paulus wil graag hê dat sy boeties en sissies in Tessalonika deur hierdie bril van wie God is en hoe hy is, na hulle omstandighede moes kyk. Omstandighede daar in die groot stad Tessalonika wat nie lekker was altyd nie en wat soms vir hulle moeilik was. Want hy weet as hulle dit kan regkry om hulle oog gevestig te hou op die Here wie hy is en hoe hy is ook teenoor hulle as sy kinders, dan gaan sy opdrag aan hulle in vers 18 van hoofstuk 5, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag, minder van 'n opdrag word en al meer 'n natuurlike uitvloeisel wees van 'n verhouding wat hulle met die Here het, van hoe hulle hom ken en hoe hulle elke dag saam met hom leef. Paulus verkondig die evangelie, die Grieks die euangelion, die blye boodskap, die goeie nuus, die goeie tyding oor Jesus in die stad Tessalonika as deel van sy tweede sendingreis direk nadat Silas en hy daar in Filippi in die tronk was. Tessalonika was in die ware sin van die woord 'n wêreldstad gewees, strategies geleë langs die Via Egneta, die hoofhandelsroete van oos na wes in die Romeinse Ryk. 'N Mengelmoes van mense en kulture en godsdienste het daar by mekaar gekom. En dan wanneer Paulus met hulle praat oor Jesus, die evangelie aan hulle verkondig, dan is daar ook mense uit verskillende kulture en agtergronde en vorige godsdienste wat hulle self tot Jesus bekeer. Daar was Jode gewees wat vir Jesus aangeneem het, Grieke en Romeine, sogenaamde heidene wat vir Jesus leer ken het. En dan was daar ook 'n groep mense wat voorheen uit die sogenaamde heidendom bekeer is tot die Joodse geloof en toe van daar af hierdie boodskap van Paulus gehoor het
en Jesus aangeneem het as hulle verlosser. En toe hierdie laaste groep, wat op een stadium Jode geword het, ook volgelinge van Jesus word, toe breek daar een stuk vervolging en onderdrukking van die Joodse gemeenskap in Thessalonica uit, wat het verschrikkelijk moeilijk gemaakt het vir hierdie klein gemeente. Uiteindelijk was die druk so baie dat Paulus toe ook moes weggaan uit die stad uit, en via Berea en vir een tyd lang in Athene kom hy toe in Korinthe aan. En in Korinthe sluit Timoteus by hom aan, en hy bring berig oor hoe dit gaan met die gemeente daar in Thessalonica. En dan skryf hy waarschijnlijk iewers in die somer van die jaar 51 sy eerste brief aan die Thessalonicense. En wat skryf hy vir hierdie onderdrukte, vervolgde gemeente? Hy sê vir hulle, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Jesus Christus van julle verwag. Hoor mooi wat sê hy nie? Hy sê nie, wees bly oor alles wat met julle gebeur nie. As hy dit sou gesê het, sou hierdie Christene waarskynlik gedink het, Paulus, regtig? Was jy hier by ons gewees? Het jy enige benul van waardeur ons gaan en van wat ons op 'n daaglikse basis hier as volgelinge van Jesus in Thessalonica moet beleef? Ag, asseblief, sou hulle gevolgtrekking daar kon wees. Maar hy sê nie vir hulle, wees oor alle dinge bly nie, maar wees in alle dinge dankbaar. Hou julle oog op God en wie hy is en hoe hy is, sodat julle nie moeg raak om hierdie pad te loop as sy volgelinge nie. En hoekom is dit vir Paulus so belangrik om met hulle te praat oor dankbaarheid? Hoekom is dit belangrik om hulle aandag hierop te vestig? Want vriende, as gelowiges is hulle briewe wat gelees kan word deur enige iemand wat hulle ken. Hulle vriende, hulle bure, mense met wie hulle elke dag daar in die stad te doen het. Hulle is geroep om sout vir die wêreld, sout vir die aarde en lig vir die wêreld te wees, daar binne in hulle omstandighede. En daarom skryf Paulus dan ook, as hy vir die gemeente in Filippi skryf, Filippense 2 vers 14, doen alles wat julle doen, sonder kla of teepraat. Kla en teepraat is deel van 'n lewensingesteldheid en 'n lewenshouding van ondankbaarheid, van onvergenoegdheid. Maar Paulus sê eintlik, wees dankbaar oor wat julle het en oor die dinge wat nou deel van jou lewe is. Want as julle dit kan regkry, dan sal julle getroue getuies wees van die God wat weet wat julle nodig het. Van die God wat weet om vir julle te sorg, wat in liefde bly omsien, bly voorsien in julle nood, en dan sal julle ook draers kan wees van die woord van die lewe. Paulus het in sy lewe baie slegte goed beleef. Ons lees daarvan in Lukas se vertelling en Handelinge ook van Paulus se sendingreise, en uit Paulus se eie getuienis in sy briewe van goed wat met hom gebeur het, op pad as apostel van Jesus Christus na die heidene nasies. So nie alles in sy lewe was lekker en goed nie. Hy was verseker nie dankbaar oor alles wat met hom gebeur nie, maar in alles het hy ontdek hoe God ook nou, ook in hierdie omstandighede, ook met hierdie bepaalde behoeftes wat ek het, nou ryklik in alles voorsien. En dit bring hom by nuwe plekke van lofprysing, aanbidding en 'n nuwe belydenis en 'n oproep: wees in alles dankbaar. En in aansluiting of in sy denke oor dankbaarheid sluit Paulus aan by 'n hele klompie Ou Testamentiese karakters, onder andere ook Job en Dawid. Dan kyk ons in Job 1 vers 22, nadat Job al sy kinders, al die groot vee, klein vee, kamele verloor het, so alles so in 'n ry en alles half soos gebreekte stukke potskerwe hier op die grond voor hom val. Hoor wat sê Job? Hy sê in vers 22 hoofstuk 1, sonder iets het ek in hierdie wêreld gekom en sonder iets gaan ek daar uit. Die Here het gegee en die Here en geneem. Prys die naam van die Here. Job is nie bly oor wat gebeur het nie, maar selfs nou, selfs in die donkerste tyd van sy lewe, troon God se goedheid en grootheid en sorg en beskerming van hom as sy dienaar bo alle omstandighede uit. Dawid,
David het nie net goeie beleef in sy lewe nie. Hy moes vir 'n lang tyd vlug voor koning Saul wat daarna gesoek het om hom dood te maak. Hy het sy beste vriend Jonathan, wat vir hom nader was as 'n broer, het hy verloor aan die dood afgestaan. Hy het 'n klomp vyande gehad wat elke dag daarop uit was om sy lewe te soek. En hy het nie 'n lekker verhouding met sy seun Absalom gehad nie. Wat sê David in Psalm 34 vers 2? Kom ons luister. Hy sê, ek sal die Here altyd weer prys. Sy lof sal altyd op my lippe wees. Weer, hoor mooi wat sê hy nie. Nie eers wanneer my verhouding met Absalom regkom nie. Nie eers wanneer Saul net vir 'n slag vir my uitlos en ophou om my te probeer doodmaak nie. Nie wanneer al my vyande besluit, hulle gaan nou in vrede saam met my leef nie. Nie eers dan nie. Altyd weer sal ek die Here prys. Sy lof sal altyd op my lippe wees. Paulus, Job en David praat oor dankbaarheid, getuig oor dankbaarheid vanuit 'n plek waar hulle in 'n verhouding met God saamleef. Hulle ken hom, hulle weet wie hy is, hulle weet hoe hy is. En daarom kan hulle ten spyte van hulle omstandighede dit regkry om op hom, op sy karakter, op wie hy is, te fokus. En dit verander nie hulle omstandighede nie, maar dit verander hulle perspektief, dit verander hulle uitkyk op dit wat hulle op hierdie oomblik in hulle lewe beleef. Vriende, ek ken nie vanoggend jou realiteit nie. Ek ken nie jou omstandighede en jou ervarings nie. Ek weet nie in hoe mate dit wat jy vanoggend jou realiteit noem, verband hou met iets in jou persoonlike lewe, dalk iets waarmee jy self worstel, 'n verhouding wat dalk nie lekker is nie. Of die impak van COVID-19 pandemie en die gepaardgaande grendeltyd, die impak wat dit gehad het dalk op jou en jou gesin se finansies, of dalk die impak wat jou gesondheid op jou het, of die gesondheid van iemand wat naby aan jou is. Ek weet nie hoe die breër ekonomie in ons land, die politieke omstandighede jou direk of indirek raak nie. Maar ek wil jou graag vanoggend nooi om, terwyl ons nou gaan luister na musiek wat in die agtergrond gaan speel, om die kaartjie wat jy daarvoor by die deur gekry het, wat Kobus vir julle gegee het, waarop staan dankie Here, om hom nou in jou hand te vat, en om net terwyl ons na die musiek luister, te dink aan iets waarvoor jy vandag vir die Here kan dankie sê. Iets waaroor jy in jou lewe op hierdie oomblik dankbaar is. En soos jy aan iets kan dink, wil ek jou uitnooi om sommer net tyd in stil gebed by die Here se voete te spandeer. Praat met hom daaroor, sê dan vir hom in daai oomblik ook dankie vir dit waaroor jy in jou hart vanoggend dankbaar voel. En dan as deel van hierdie dankgebed wil ek jou nooi om dan op jou eie tyd op te staan en vorentoe te kom na die nagmaaltafel toe. En dan daar in die skottel by die kers en die kruis jou kaartjie te kom insit as 'n simbool van jou dankbaarheid wat jy vanoggend in jou hart het teenoor die Here. As jy jou dankoffer vanoggend saamgebring het, is jy welkom om dit ook saam te bring wanneer jy die kaartjie kom insit. En kom ons gee dit dan vanoggend as 'n uitdrukking van alles waaroor ek op hierdie oomblik in my lewe dankbaar is teenoor die Here. En wanneer ons dit gedoen het en almal 'n geleentheid gehad het om dit te doen, dan sal daar ook geleentheid wees vir iemand wat dalk wil getuig uit jou lewe uit, waardeur ons mekaar kan inspireer, waardeur ons mekaar ook as medegelowiges kan opbou, iets waarvoor jy dalk vir die Here wil dankie sê, wat jy die vrymoedigheid het om met die res van ons hier vanoggend te deel, dan sal daarvoor geleentheid wees. Maar kom ons sit net so en dan luister ons nou na die musiek en ons wees net dankbaar voor die Here en praat met hom daaroor.
hier dan nou graag geleentheid vir enige iemand wat ook sommer net met die rest van ons wil deel, een stukkie getuienis uit jou leven, waarvoor jy dalk vanoggend vir die Here wil kom dankie sê. Jy is welkom om sommer daar waar jy sit te staan, of jy kan voorin toe kom, as dit vir jou ook gemakkelijk is, maar ek gee graag nou geleentheid daarvoor. Daar is dankbaarhede wat ons nou hier teenoor mekaar verwoord het en uitdrukking kom gee het aan ons woorde. Ander het ons ook nou gedoen in ons tyd van stilgebed. U weet wat al daai dinge is waarvoor ons as gemeente vanoggend kollektief hier saam met mekaar dankbaar is. Vir dit wat ons by u leer, dit wat ons by u ontvang. Oor wie u is en hoe u vir ons God is. En Here, ons wil ook maar net ja, weer vir u kom dankie sê met daai eenvoudige Afrikaanse woordjie. Dankie Here. Dankie vir so baie dinge wat in ons hart leef. En ons wil net vir u weer kom sê dat ons u so lief het. En ons bid dit in u naam. Amen. Vriende, die
Die interessante kenmerk van dankbaarheid is dat hoe meer ons soek naar redes om dankbaar te wees, hoe meer begin ons hulle ontdek, hoe meer begin ons hulle raak sien elke dag. Ek lees in die week, iemand maak die opmerking en sê, dankbaarheid reageer baie goed op oefening. En is waar, hoe meer ons dit oefen om dankbaarheid in ons levens te leef en dit in te trek en dit by die naam te noem, hoe meer word ons bewus van soveel seëninge in ons lewe. Een van ons vorige lidmate in die gemeente in Empangeni het dit op 'n wonderlike manier in haar lewe geleer toe sy deur 'n verskriklike moeilike tyd, 'n donker tyd in haar lewe gegaan het. So ruk voordat sy uiteindelik ook weg is uit Empangeni uit en getrek het na 'n nuwe dorp toe, het sy haar werk verloor as gevolg van 'n vals aantuiging dat sy 'n rassistiese opmerking teenoor 'n kollega van haar gemaak het. En sy het nou haar werk verloor en sy was onder in 'n donker gat, baie depressief geraak daaroor en gewonder oor die sin en die betekenis van haar lewe, wat se verskil sy dan nou nog hier het om te maak. En iewers is op in hierdie donker plek waar sy was, bring iemand daartoe op die idee van 'n dankie sê dagboek. En die idee is dat jy elke dag vir iets probeer dankie sê en dit neerskryf. Aan die begin het dit baie stamperig en stoterig gegaan om iets te kry om voor dankbaarheid, eerlik voor dankbaar te kan wees. Maar uiteindelik, hoe verder sy aangehou het met hierdie proses en hoe meer sy daarin volhard het, hoe makliker het dit geword en hoe langer het die inskrywings by elke dag ook uiteindelik geword. En sy het hierdie fantastiese ontdekking gemaak, omdat sy aangehou het daarmee. Op 'n dag vra ek vir haar, maar hoe gaan dit met jou dankie sê dagboek? En sy glimlag toe en sê, nee, ek moes vir my nog 'n boek koop, want die vorige een was nou al vol geskryf. Want hoe meer sy gekonsentreer het op dit waarvoor sy in haar lewe dankbaar kan wees, hoe meer dinge het sy gehad, hoe langer het hierdie inskrywings geword uiteindelik. En vriende, op die einde van die dag is dit dalk 'n goeie idee. So dankie sê dagboek. Dit het nie haar omstandighede in 'n oogwink verander nie. Eers heel wat later sou haar omstandighede begin verander. Het sy weer 'n werksaanbod gekry, het dit finansieel weer beter met haar begin gaan. Maar op daai stadium het sy al geleer hoe om in alles dankbaar te wees. Ten spyte van en te midde van omstandighede waaroor sy hooploos en mismoedig kon gevoel het. Ek sluit af met 'n kort getuienisie van die bekende 19de eeuse Engelse prediker Charles Haddon Spurgeon. En hy skryf dat hy ook 'n pad moes stap met hierdie hele kwessie van dankbaarheid. Hy sê hy het ook aanvanklik daarmee gesukkel. Hy sê op 'n stadium in sy lewe het hy verskriklike pyn gehad en 'n vriend van hom, ook 'n Christen, kom toe die een dag by hom en sê, maar Charles, het jy nou al vir die Here dankie gesê? En hy sê vir sy vriend, maar weet jy, ek probeer om geduldig te wees en as hierdie pyn nou uiteindelik weg is, dan sal ek dankbaar wees daaroor. En sy vriend maak toe hierdie opmerking en sê, maar jy verstaan dit nie heeltemal so lekker nie. Jy moet ook binne in jou pyn kan dankie sê, ten spyte daarvan, terwyl jy dit nog beleef, moet jy kan dankbaar wees teenoor die Here. En dan maak Spurgeon hierdie gevolgtrekking en hy sê, ek is daarvan oortuig dat daar baie krag en waarheid in hierdie stukkie raad van my vriend gesteek het. Vriende, ek dink dit sal wonderlik wees as ons dit kan regkry om in alle omstandighede, wat ons ook al vanoggend so by die naam uit ons lewe en saam hier sou kon opnoem, dat ons in alle omstandighede dankbaar kan wees. Hoekom? Omdat ons weet wie God is en omdat ons weet hoe hy is teenoor ons as sy kinders. En dat ons hier in hierdie gemeenskap en verder waar ons ook al met mense te doen het, dat ons bekend sal wees as die mense van die NG gemeente op Mutunzini. Daai mense wat dit reg kry om in alle omstandighede, te midde van en ten spyte van goed of sleg, wat dit reg kry om dankbaar te wees. Mag die Here ons help om so te leef, om so dan ook die getuies te wees van sy goedheid, van sy sorg,
die omvang en die rijkwijde van sy genade en sy liefde. Want dis waarvoor ons hier is. Ons moet weer kaatsers wees van sy heerlijkheid. Ons moet die lig mooi op hom laat val. So mag ons so leef dat ander hom kan leer ken as die goeie God wat rijkelijk voorsien in elke behoefte wat ek mag hê. Amen. Vrienden, ons gaan nou oor in een tyd van voorbidding, dan die Ina gaan vir ons begelei op die klavier, terwyl ons daarmee bezig is. Hier achter my op die skerm sien julle een lys van name, mense in ons gemeente, wat op die oomblik een moeilike tyd, dalk een donker tyd in hulle lewe deurmaak. En kom ons bid ook en vra dat die Here vir hulle sal help, om te ontdek waarvoor hulle ook vandag in hulle omstandighede, ten spuite van en te midde van wat hulle beleef as hulle realiteit vandag, dat hulle waarvoor hulle dankbaar kan wees, en dat die Here homself op 'n wonderlike manier daar by hulle, waar hulle ook al mag wees, teenwoordig sal maak. En dan hier aan die onderkant het ek ook bygesit, ons bid ook vir ons land, ons bid vir verhoudings op plekke tussen kultuurgroepe en mense wat nie lekker is nie. Ons bid vir mense wat nog steeds geaffekteer word deur die COVID-19, blaasmoorde en die reperkusies daarvan, die droogte, geweld, misdaad en enige iets anders wat die Here ook in hierdie oomblikke op jou hart lê. En kom ons spandeer sommer net tyd in voorbidding saam met die Here. Ons sluit nou hierdie tyd van voorbidding af met 'n eenvoudige danklied, met 552, waarvan ons al vier die verse gaan sing. Liewe Vader, ek sê dankie. Kom ons bly so sit en dan sing ons hierdie lied saam.
Vriende, julle sou die afkondigings alreeds voor vandag gekry het in die WhatsApp groepe, soos wat ons het ook die laaste tyd deel. Sonia het ook hierdie week een additionele communicatielijn begin met e-posse wat na al die familiehoofde toe gestuur word in ons gemeente. Maar daar is ook sommige e-posse wat dan terugkom en ander wat ons nie het nie. So indien jy graag ook additioneel tot die WhatsApp boodskappe of die afkondigings via die WhatsApp dit ook op e-pos wil ontvang of eerder op e-pos wil ontvang, wil ons vra dat jy asseblief vir Sonia sal laat weet. Maar let wel ook dat sy nie hierdie week op kantoor is nie, sy is hierdie week met verlof en sal dan eers van volgende maandag af weer terug wees. So ons wil graag weet waar julle nie hierdie communicatie kry nie, daardoor gee ons belangrike datums en belangrike gemeenteaktiviteite ook deur. So as julle dit nie kry nie, laat weet asseblief vir my of vir Sjaal of vir Sonia, so dat ons kan seker maak dat ons wel hierdie communicatie by julle uitkry. En dan vriende wil ek vra dat ons sal staan vir ons slotlied. Ons sing vir oggend liedboek 215 as ons slotlied. Nog een loflied wat sê, besing die lof van Jesus saam. Ons sing al 5 die verse, terwyl ons so staan, dan bly ons ook staan vir die seëngroet en dan ook ons respons of ons antwoord as gemeente met die sing van Vonk lied 38. Al 3 die verse en daarna is julle welkom om die kerkgebou te verlaat en dan herinner ek julle ook aan ons lekker saamkuier, ons bring en braai wat 11:00 begin hier by die kerk. Bring asseblief julle eie vleis, drink goed, kampstoele, stoele en kom kuier lekker saam. Ons kuier so van 11:00 af aan ons lekker saamkuier. So kom ons staan vir ons slotlied, seëngroet en dan ook ons reaksie as gemeente. Vriende, ontvang nou die seën van die Here en gaan ook hier vandaan af uit in sy vrede. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees sal julle seën bewaar en beskerm. En mag die Gees julle leer om in alle omstandighede dankbaar te wees, sodat julle lewens al meer uitdrukking daarvan sal wees.
Amen.